Goeiedag lieve vriende. Baie dankie dat julle weer inskakel. Ek hoop dat vandag se onderwerp vir julle baie sinvol sal wees. Ons so is 'n bietjie meer as 3 weke kom ons albei Kersfees uit. Miskien het dit omtrent nie glo nie. Ons baie wat voel dat die Kersatmosfeer iets is waarna mense kan uit sien. Natuurlik lekker uit sien om op ou Kersaand al die familie bymekaar te hê, geskenke uit te deel, om Kersoggend saam kerk toe te gaan en dan ook daarna lekker saam te eet. Daar's baie ander wat voel dat kerwees liefs iets is wat Christene moet vermy. En vanoggend wil ek ons 'n bietjie infat op die redes hiervoor en hoe ons kan dink en omgaan met hierdie redes. Nou ek gaan vir julle kortliks 'n paar van die hoofargumente teen die vier van Kersfees uiteensit. Aan die een kant is daar Christene wat 'n groot probleem daarmee het dat Kersfees so ge-kommersialiseerd geraak het waar dit meer gaan oor die persente oor die geforseerde familiekuiers die kersfeeskos as waar dit gaan oor Jesus. Saam met die kommersialisering is daaraan ook die sekularisering van Kersfees. Dat dit ten diepste gaan oor liggies en kersbome en persente Kersvader takbokke, die Noordpool wat ook al dit vir ons as suider suiderlinge beteken en hierdie is altyd baie goeie kritiek waarmee ek duidelik aansaamstem. Ons het 'n die lied wat ons hier in die gemeente sing op haleluja se wysie en um, in die verwerking het ons keer op keer die die reeltjie ingesit onthou jy dit gaan eintlik oor Jesus te midde van hierdie kommersialisering te midde van hierdie sekularisering so ek stem 100% saam met hierdie twee punte nou aan die ander kant is um die wat beweer dat dit 'n onchristelike herkoms het of kom ons sê nie beweer nie kom ons sê daarop wys dat dit 'n onchristelike herkoms het en dat dit dis in essensie 'n ongrystelike fees is. Veral met verwysing na die heidense gebruike wat geïnkorporeer is in die verskeie elemente van Kersfees. Een van die primêre arg primêre argumente is dat die vroeë Jode en die vroeë Christene nie hulle verjaarsdae gevier het nie. En dat Kersjie eintlik maar die vier van Jesus se verjaarsdag is. Die heidene het wel geglo dat mense op die herdenking van jou geboortedag op jou verjaarsdag elke jaar baie meer blootgestel is aan die invloed van bose geeste. En daarom was die gebruik om verjaarsdae te vier met rituele soos goeie wense om kers aan te steek en om koek te eet. Met die uitsluitlike doel vir die viering van verjaarsdae om bose geeste dan nou af te weer of die invloed wat hulle op jou gaan uitoefen op daardie dag dan nou teë te werk. Die Bybel word in hierdie opsig ook as 'n argument gebruik deur te wys op die enigste 3 verwysings in die Bybel na verjaarsdae wat elkeen op rampskoedigheid geëindig het. Die eerste een is in Genesis 40 vers 1 tot 23 waar die Egiptiese koning sy verjaarsdagvier deur op die ouend sy bakker te uh, dood te maak. Job een Job se 10 kinders se saam om hulle verjaarsdag te vier en uh, terwyl hulle so saam is om verjaarsdag vier en 'n bietjie uitspattig uh, partytjie hou, dan maak Satan almal van hulle dood. In Matteus 14 verder 3 tot 11 sien ons hoe koning Herodes sy verjaarsdag vier en ons weet op die oënd het dit geëindig in Johannes die Doper wat sy kop verloor het. Nou die gevolgtrekking wat sommige maak is dat omdat Jesus nooit sy verjaarsdag gevier het of opdrag gegee het dat sy volgelinge dit mag vier nie en omdat die Bybel se enigste drie verwysings na verjaarsdae so op rampspoedigheid geëindig het en omdat dit ehm um, definitief deur die Grieke en die Jode as 'n as 'n tipe uh, magiese ritueel gevier is behoort ons ook nie Jesus se verjaardag te vier nie. Nog 'n heidense gebruik wat by Kersfees geïnkorporeer is, is die Kersboom. Die Kersliggies en versierings en Kerskranses wat mense dan nou ook aan hulle deure vas sit. Die noordelike halfrond is diep in hulle wintersiesoen teen die einde van Desember en mense sou dan daai tyd as 'n vorm van wat 'n mens sou kon noem simpatieke magiese ritueel, immer groentakkies in hulle huise inbring en dit versier met kerse en ornamente, so aan die begin van die winter. Om sodoende te verseker as ware lewe te spreek dat die somer weer sou aanbreek aan die einde van die winter. Ook is daar goeie argumente teen die datum van 25 Desember as dan nou Jesus se geboortedag ehm um, of ten minste self die die tyd waarin Jesus gebore is en ehm um, met verwysing na die wintertemperature wat hierdie tyd verskriklik ehm um, laag sou gewees het wat die herders dan nou sou ontmoedig om op die opevelde met hulle vee te kamp en daarom is dit dat die daarom is die feit dat die herdes op die opevelde met hulle vee was eider 'n aanduiding van somertyd met ander woorde iewers in die middel van die jaar. Nou daar is ander wat meen dat juis hierdie tyd die beste tyd is vir die herdes om op die opeveld met hulle kuddes te wees omdat dit aan die einde van die van die groot reenseisoen is en daarom sou die veld baie weelig met gras gewees het. So daar's is teënsdrydigheid hierop. 25 Desember was ook verlang 'n baie kenmerkende datum vir heidene in die noordelike halfrond. Die Romeinse eh uh, eh uh, sesonkultus uh, het rondom hierdie 25 Desember in 'n groot fees ontaard uh, en dit is genoem die fees van Saturnalia ter ere van die god Saturnus, die songod. Die fees was dan nou op die oomblik ook gekenmerk deur groot geesvreugde, uh, gees van vreugde waar families bymekaar sou kom en vir hulle kinders dan ook presente te gee. Daar word beweer dat toe keiser Theodosius Christendom die offisiële ryksgodsdienst gemaak het van die Romeinse ryk aan uh, 380 na Christus is 25 Desember doelbewus deur die Christene gekoopteer as 'n Christelike fees om dit vir die heidene makliker te maak om op die ou en na Christendom toe te beperk. Want Jesus was die nuwe lig wat na die wêreld gekom het en dit het natuurlik op die ou en die Romeinse songod Saturnus vervang. Die die vir die vroeg aanewers van die Kersfees was dit 'n logiese simbool vir die nuwe era wat aangebreek het in Jesus. 'n Een wat ook in die fisiese wêreld, in die verandering van die seisoene, die dag en nag, die die dae wat langer raak, um, dit wat warmer raak, dat 'n mens dit dan ook so gesien het. Maar daar is 'n hele bespreking ook wat ons kon hê rondom die vermeende agtergrond en die simboliek van Kersvader, net so 'n paar punte daardie Sint Niklaus wat hiersou in die 300s na Christus geleef het op wie die kerfvader figuur op uiteind gebaseer is, was nie so 'n fars karakter geweest nie. Ander meen weer dat hy met met alle reg as 'n heilige vereer word deur die, die Grieks-Ortodokse Kerk. Hy was 'n Grieks-Ortodokse Christen geweest weens al die goeie dinge en wonderwerke wat God deur hom gedoen het. Dan is daar mense wat meen dat mens maklik van Niklaus by Ouniek kan uitkom, wat 'n bynaam vir die duiwel is. Die feite dat Kersvader by skoorsteene inkom, suggereer Jesus se waarskuwing dat die die vyand 'n inbreker is. Die Amerikaanse bynaam vir Kersvader, Chris Kringle, was afgelei van die Duitse Christkindel, wat dan vertaal word as Christ child of Christuskind. Dat Kersvader homself op die ou end voordoen as 'n tipe Jesus figuur. Daarom dan ook die rooi baadjie, Openbaring 19 vers 13 wat praat van Jesus wat terugkeer met 'n kleed wat 'n bloed gedoop is. Die Engelse naam Santa as 'n anagram vir Satan. Hierdie is 'n paar van die argumente rondom Kersvader en hoekom Kersvader op die ooi en dan eerder 'n bose duiwelse figuur is en ehm um, dat Christene liefs enigiets moet vermy wat met Kersvader uit te waar het. Nou, daar is nog 'n klomp ander argumente, ehm um, klomp skriftuurlike bewyse rondom ehm um, Christene wat nie 'n uh, heidense feeste mag vier nie en dan nou omdat Kersfees dan nou op hierdie manier bewys word as 'n heidense fees dat dat die Bybel vir ons sê ons mag dit by ek gaan nou nie by, by al daai punte kan uitkom nie maar net op dit wat alreeds genoem is wil ek julle voorlopig antwoord um op hierdie op hierdie op hierdie kommer wat deur hierdie feite dan nou op die voorgrond gebring word ek wil julle graag bekendstel aan wat in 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 logika bekend staan as die genetic fallacy die genetiese valsheid En wat dit presies is, is 'n argument wat iets van die hand wys bloot op grond van die ontstaanskonteks daarvan. 'n Argument wat iets van die hand wys bloot opstaan van 'n uh, op grond van die ontstaanskonteks daarvan. Nou die punt is, dinge se betekenisse en dinge se assosiasies verander met die verloop van tyd. Geen Christen wat ek ken, vier Kersfees met die intensie om Saturnus, die Romeinse songod te aanbid of die natuur op een of ander manier te vereer of te probeer beïnvloed met simpatieke uh, magiese ritueel nie. So as die argument teen Kersfees draai rondom die oorsprong van Kers tradisies, sou ons 'n saak kon maak daarteenoor dat dit daar 'n paar ander algemene goed is wat baie Christene doen, meeste Christene doen, omdrein alle Christene doen, wat ook heidense herkomste het, wat ons dan op die einde met die dieselfde logika waarmee ons Kersfees afskiet, dan ook moet vermy. Byvoorbeeld die vier van jou verjaarsdag. Soos ons gesê het, dit was Romeinse gebruik om daardie een keer per jaar wat jy meer blootgestel is aan in die invloed van die bose geese met magiese ritueel, koek eet, seënwense, kersies aansteek, dan nou die invloed te te werk. Die trouring op die ringvinger. Die Grieke en die Romeine het geglo dat is nou nie uh, iets wat met afgoderary of so te doen het nie, maar die Grieke en die Romeine het geglo dat die ringvinger 'n aarheid wat direk na die hart toe loop en daarom sou die Ving, die ring op die ringvinger dan eh uh, bewys jy is van 'n baie diepe verbintenis. Naatjie klere draag. Naatjie was 'n Griekse godin van oorwinning en dit is juis op hierdie Griekse godin van oorwinning waarop Naatjie hulle handelsmerk gedra het, gebou het. Christene moet dan vir my om Naatjie klere draag want dit het te doen met die Naatjie godin. Die naam van dae en maande. Byvoorbeeld ons kry Donderdag in Engels Thursday, wat so genoem is ter verering van die skandinawiese god Thor, Thursday. Dan Dinsdag, Tuesday, wat ter verering van die Germaanse god van oorlog Tuif vernoem is. Woensdag is afgelei van Odin, die hoofgod van die Germane. Vrydag ter verering van die skandinawiese godin van liefde, Freya. Sondag en Maandag, dan nou as dit so op die oorval baie voor die hand lig, verbind met son en maan aanbidding. En Saterdag weer eens gebruik Uh, gedenk die Romeinse songod Saturnus. Net so met die maande. Januarie is vernoem vir die god Janus, die god van beginne en van eindes. Maart na die god uh, van oorlog Mars, Mei na die godin, uh, die aardgodin Maya, Junie agter Juno aan, wat die uh, Romeinse uh, hoofgodin was van die Romeinse Pantheon. Augustus natuurlik vir uh, ter verering van die groot keiser van die Romeine wat dan ook geheers het heidens Jesus se geboorte. Die punt wat ek wil maak is, nie een van ons maak hierdie assosiasies met Griekse gode of Romeinse keisers of sulke tipe goed nie. En nie een van ons vereer hierdie heidense gode op hierdie dag nie. En ons is heeltemal tevrede om dit daaroor so te noem en die maande ook so te noem. So as ons Kersfees wil afskiet op grond van die ontstaan van sy drie tradisies, moet ons konsekwent wees en dit met die ander goed ook doen wat daar die heidense verbindinge het. Die wonderlike van ons God is waar hy in Openbaring 21 vers 5 sê: "Kyk, ek maak alles nuut." En die gevolgtrekking gevolg, wat ek maak oor al hierdie goed is in lyn hiermee alhoewel ek die teks dalk so 'n bietjie uit konteks uitneem. Christus maak dit vir ons moontlik om nuwe assosiasies te maak met gebruikers wat nie voor die hand liggend bose is nie. En ek gaan nou nou 'n bietjie meer sê oor hoekom ek dit so stel. Byvoorbeeld Die immergroen kersboom kan gesien word as die simbool van die ewige lewe. Lewe wat Christus vir ons moontlik gemaak het deur sy sterwe aan 'n ander boom, die kruis. Openbaring 2:27 vers 2 praat ook van in die nuwe Jeruselem die boom van lewe waarvan ons op die ouen gaan kan eet. Die ster en die kersliggies is um en die versierings herinner ons aan Johannes 1:4 en 9. En hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Die ware lig wat elke mens verlig was aankom na die wêreld toe. Ons kan daai hele assosiasie maak met die kerstliggies. Die geskenke onder die boom kan ons herinner aan God se gawe aan ons van sy seun en dat ons wat die lewe ontvang het, ook nodig het om ons self aan ander te gee. Die teks wat jy mes daar kan gebruik is Johannes 3:16. Vir die van julle wat dan ook daardie misseltou, ek dink dis meer van Amerikaanse gebruik, maar daar is dalk party van julle, die misseltou oor die deur hang. Ehm um, die druk op die soen wat 'n mens dan nou tradisioneel onder hierdie misseltou moet gee, kan ons herinner aan die liefde wat ons vir God en vir mekaar moet hê. Matteus 22 vers 37 tot 38. So dit is die dit is die genetic fallacy. 'n Volgne logiese fout wat wat mense ook baie keer in hierdie verband maak, is die sogenaamde argument from silence, die argument van uit stilte. En die argument sê dat daar nêrens in die Bybel opdrag gegee word dat ons kersfees moet of mag vuur nie en daarom is dit onbybels. Nou die teenkant is in hierdie opsig dan nou presies net so waar dat daar ook nêrens in die Bybel staan dat ons nie kersies moet of mag vuur nie. En daarom is hierdie dan nou nie 'n geldige argument om te maak nie. En as 'n mens dan die Bybel wil gebruik om 'n saak teen kersfees te maak, is die, is daar 'n hele ander argument wat 'n mens moet maak as dat die Bybel niks daaroor sê dat ons dit mag vuur nie want daar's wel niks fout met die vertrekpunt om die heidense herkoms van die kerstradisie uit te wys nie. Ek glo persoonlik 'n mens moet in alle dinge soveel as moontlik inligting en soveel as moontlik perspektief hê sodat 'n mens nie net blindelings of naïef dinge aanpak nie. So daar's niks fout met die vertrekpunt nie. Ek vind wel fout met die gevolgtrekkings wat as gevolg van hierdie vertrekpunt gemaak word. Dit kom op die ou end neer dat dit minder 'n vraag is na mag Christene Kersfees vier en meer 'n vraag is van hoe moet Christene dan nou Kersfees vier. Soos ek bo genoem, kan ons dit absoluut fokus op die storie van ons Redder wat na die wêreld gekom het om ons te verlos. Na die negatiewe kant toe kan mense dan nou ook wel die volgende sê. Baie sogenaamde Kerspartytjies of Kersafsluitings soos dit nou hiertyd van die jaar gewoonlik is, gaan gepaard met uitspatdigheid en selfs met losbandigheid. Nou dis nie in inherente rede om Kersies af te skiet nie, maar daar's wel iets wat maak dat baie mense die punt van Kersies mis. Baie ouers gaan ook uit hulle pad uit om vir hulle kind of hulle eggenoot die grootste of die duurste Kersgeskenk te koop tussen al hulle vriende, met die uitsluitlike doel om af te skou. Ek het elke jaar op die 26ste ons het uh, baie vakansies in Stilbaai gekuier. Elke jaar op die 26ste dan kan jy maar weet Ons ehm um, ons het baie vriende in die karavaanpark gehad. Dan as jy daar instap, dan sien jy hoe ry die kinders met hulle nuwe fietsers rond en ehm um, hierdie een sit met hierdie nuwe speel speeldingie daar op die skoot en in 'n sou 'n bietjie af voor die maatjies en so aan. Ehm um, dan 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 is hierdie punt baie op die voorgrond dat die dat die ouers en egpaare uit hulle pad uit gegaan het om om te wys kyk hoeveel geld het ons. Ook die ehm um, Ons nou, het gesê dit is nie inherente rede om Kersfees af te skiet nie, maar dit is wel iets wat maak dat 'n mens die punt van Kersfees mis. Die manier hoe baie families ook Kersfees vir oorsake dat die kinders net so gou as moontlik verby die formaliteite van onthou dit gaan eintlik oor Jesus wil kom om by presente uit te kom. En dis weer eens nie inherente rede om Kersfees af te skiet nie, maar dit is iets wat baie duidelik maak dat mense die punt daarvan totaal mis. My doel met vandag se boodskap is om 'n perspektief te gee. om gebrekkige argumentasie miskien uit te wys en nie regtig om hierkant toe of daardie kant toe te oordeel nie. Uiteindelik sou ek Kersiuskaar onder die Bybelse beginsel van onsekerhede dinge, waarby Paulus dan die gewete betrek as die standaard vir besluitneming. Met ander woorde, daar is opregte gelowiges wat 'n lewe van gehoorsaamheid en van heiligmaking leef aan beide kante van hierdie saak. Mag en moet ons Kersius hier of nie? Hierdie is vir my 'n laer orde saak. In 'n geval ook wat die Bybel betref. Met ander woorde, dit gaan geen inbraak maak op jou redding of op jou heiligmaking as jy Kersfees vier of nie. Die punt is hoe vier jy dit? Maar dit is net soos wat Paulus in sy dag opregte gelowiges en gehoorsaamdes wat op pad van heiligmaking stap, aan wat aan beide kante van van sake was soos die eet van afgods vleis, vleis wat vir afgode geoffer is en dan ook die vier van heilige dae. Ek lees vir ons Romeine 14 vers 5 tot 6. Vir die een is eendag belangriker as 'n ander dag, vir 'n ander is alle dae ewe belangrik. Elkeen moet net in sy eie gemoed oortuig wees van sy opvatting. Die een wat 'n bepaalde dag op 'n besondere wyse hou, doen dit tot eer van die Here. Die een wat alles eet, doen dit tot eer van die Here, want ook dank hy God. En die een wat nie alles eet nie, doen dit ook ter eer van die Here en ook dank hy God. Die uiteindelike kwessie rondom die vuur van Kersfees. Bly ons ingesteldheid nommer 1. Twee die redes waarom ons dit vier en drie die hoe ons dit op die ount vier. So hierdie beginsel van Romeine 14. As jy jou gewete jou pla. Wanneer kom by Kersfees? Sny miskien van die elemente uit. Los die boom, los die persente. Verander dit so bietjie gaan doen miskien 'n sopkomby. Maak op punt daarvan om op Kersfees net te gee en ek staan ontvang nie. Herontwerp die tradisies as jy voel dit bring jy op 'n nader aan die eintlike rede vir die seisoen. Maar ek dink ons ons sal ge, ons sal gebrekkig gewees in ons kerklike jaar as ons Kersfees totaal en al vermy. Ek dink dit is goed dat daar in die jaar 'n toegewyde tyd is waar ons as 'n familie kan saamkom en ons kan reflekteer oor die geboorte van ons verlosser. Die beginsel is vir my altyd 1 Korinters 10 vers 31. Dit kan ons rigting wyser in hierdie verband wees. Of jy eet en of jy drink of wat jy ook al doen, doen alles tot eer van God. Dankie vriende, ek hoop dit help. Geseënde Kerstyd vir julle en sien mekaar weer volgende jaar.